oké. Okay. Ja, dit is waar. Maar, kan ek jou geheim vertel volgend? Kan ek? Nie klein, want ek hou van my handsak. Okay. Ek hoor jy hou van jou handsak, maar weet jy wat? Ek en jy kan maak wat ons wil, nee. Ons kan enigiets op hierdie planeet doen. Ons kan hoeveel mooie juwele dra, hoeveel mooie nuwe klere koop, of hoeveel mooie nuwe dinge koop om ons nou so te versier soos wat jy nou hier lyk. Maar weet jy wat? Ek gaan jou geheim vertel. Dis net by liewe Jesus wat ons hartjies kan nuut maak. En is net hy wat vir my en jou kan spesiaal laat voel. Het jy dit geweet? Ja, want ek dra nou my hoed en so aan. Okay, en maar, kijk, ek kan nie lekker met my armpies swaai nie en my hartjies op ons nou binne. So miskien is dit nie makliker. Okay, maar weet jy wat, ek gaan jou help. Kom ons, ek dink jy dra baie swaar aan al hierdie goed. Jy lyk vir my verskriklik swaar. Dit is 'n bietjie van 'n las. Dink jy ek kan nou hoed maar afval? Ek dink ek gaan nou hoed afval. Jo, jy het hom so gekoek hier op jou kop. Ek weet nie hoe om hom af te kry nie. Okay. Genade. Okay, hier is hy af. My hare, hoe lyk my hare, ouens? Lyk sy nie vir julle baie mooier nie? Nee, baie mooier. Kyk net hierdie hare. Ja, pof. En die oorwalle, dat ek sien of hulle, kan ek, Eina, sorry. Maar is lekker, hoor. Skies, dat ek net hierdie kant inkom, o, gids. Ja, Azai, lyk nie veel al baie beter nie, nee? Jy lyk sommer 'n bietjie meer soos jy, nee? Azai. Yes, daai krale was mooi, maar dit is klaar jou hempie, die hempie is ook sommer klaar weg en af. Azai, Betsy. Ag, net my handsak, kan ek my handsak, ag, haal hom net af, asseblief, want hy is swaar. Hoor jy, my sien nie eers jou handsak nie. O, my handsak. Azai. Oké, okay, Betsy, so, sê jy my, voel jy nie bietjie ligter nie? Ek voel stikke ligter, dit is soos laste wat van my af is, ja.